Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Goeiedag, dit is vandag Maandag 13 April. Ons het verlede naweek Paasnaweek gevier en diep nagedink oor die lyding van Christus aan die kruis vir elkeen van ons. Na Jesus se kruisiging en opstanding was daar 'n paar prominente verskynings aan mense waarvan ons in die Bybel lees. Ek wil jou graag uitnooi om hierdie week saam met my by hierdie verskynings stil te staan. Vandag lees ons Johannes 20 vers 16. Jesus het vir haar gesê: Maria. Sy draai toe na hom toe en sê in Hebreëus vir hom: Rabboni. Dit beteken leermeester. Vandag praat ons oor Jesus wat aan Maria verskyn. Maria Magdalena gaan na die graf toe om Jesus se liggaam te gaan versorg. Tot haar verbasing staan die graf oop. Haar eerste gedagte is dat Jesus se liggaam gesteel is. En sy hardloop na die disippels toe en vertel vir hulle dat Jesus se liggaam gesteel is. Asof dit nie genoeg is dat hy gesterf het nie. Maria gaan terug na die graf en huil, ontroosbaar. Sy soek vir Jesus. Al is dit net sy dooie liggaam. Toe sy in die graf inbeweeg, sien sy die engele en vra vir hulle: "Waar is Jesus?" Sy vra vir die twee engele in die graf of hulle weet waar Jesus is. Waarheen het hy gegaan? As hy omdraai om uit die graf uit te gaan, staan Jesus daar. Al wat Jesus vir Maria hoef te sê is een woord: haar naam. Sy draai om en val by sy voete neer. Jesus het opgestaan. Wat verkondig ons lewe? Lyk ons lewe asof Jesus nog in die graf is? Of lewe ons met 'n oorwinnende vreugde? Die Here het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Die Here leef. Maar vandag word ons geroep om bietjie te dink oor die vraag: sien mense dit in ons lewe? Ja, die lewe druk en is vol uitdagings. Die petrolprys styg, die kos word al duurder. En midde al hierdie uitdagings, waar is jou Here? In die graf of het hy waarlik opgestaan? Leef ons dan met die lewende hoop of met 'n konstante vrees? Kom ons bid saam. Here Jesus, ons loof U vandag omdat U vir ons duidelik gewys het dat die dood nie die laaste woord spreek nie. Omdat U ons weer kom vul met ons hoop en geloof. Omdat U ons oë kom oopmaak met nuwe moontlikhede, nuwe realiteite en 'n nuwe manier van leef. Open ons verstand om te glo wat ons nie kan verklaar nie. Open ons harte om te hoop op wat ons nie kan sien nie. Open ons lewens om werklik waar op U te vertrou. Midde van die hartseer, laat die opstanding van vandag elke dag in ons lewens sigbaar wees. Amen.